vandag 'n bietjie gesels oor meer as genoeg. Die ou vertaling sal sê ver genoeg, om ver genoeg te wees. Nou as jy 'n Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Filippense 4 vers 11. Paulus wat hier skryf. En dan sê hy, en hy sê vir die mense, "Hoe julle moet na my kom kyk en kyk of ek okay is en so." Maar dan sê hy in vers 11, "Ek sê dit nie omdat ek gebrek ly nie, want ek het geleer om in alle omstandighede tevrede te wees." In die oud vertaling sê, "Ek het geleer om ver genoeg te wees." Nou dit sê mooi in die nuwe vertaling, "Ek het geleer om alle omstandighede tevrede te wees." Wanneer sal jy sê, is genoeg genoeg? Een van die rykste mense in die wêreld het eendag hierdie vraag, want hulle het dit hom gevra, so geantwoord. Net 'n bietjie meer. En ek dink dis waar ons almal maar is. Jy weet, as ek nou vir jou gevra het, het jy gedoen, en sê jy, baie heilig sê ja. Maar ons almal soek maar meer. Ons is in die fyn word of mindset van, ons soek bietjie meer, want dit, dis hoe ons geskape is. Ons is in so half in 'n rustelose effek geskape. En die ou kerkvader Augustinus het gesê, God het ons vir homself gemaak. En ons hart bly onrustig tot ons rus vind. Maar ongelukkig is hierdie onrustigheid in ons lewens gekaap met 'n obsessiewe kultuur wat wil hê dat ons net nog 'n bietjie meer moet doen. Net nog 'n bietjie meer is nie genoeg nie. Jy weet, en as jy kyk na die advertensies, as jy kyk na die media, as jy kyk na hoe mense rondom jou praat, dan sê so, "Nee man, jy het nog nie genoeg nie. As jy net daai dingetjie bykry. Of as jy net julle manne wat daai kar ry, nee, daai kar werk nie vir julle, daai kar. Daai kar, dan jy 'n man." Of ja, dames, as jy daai kleer, daai, as jy van daai ou wat daai maak, as jy daai kan dra, dan jy weet, dis altyd net nog iets. En dis hoe ons 'n kultuur gevorm het. En op die einde van die dag verkoop ons ervarings. Hoe meer ervarings ons dan het in objektiewe, hoe gelukkiger dink ons is ons. En ons het 'n baie fiktiewe wêreld geskep met ervarings toe, want ons het 'n ons het 'n wêreld geskep van hoe meer ek het en hoe meer ek kan kry, hoe gelukkiger sal ek my maak. Maar daar bly nog steeds hierdie onrustigheid in my lewe, want besittings maak my nie gelukkig. En juist in vandag se lewe moet ons beginne meer fokus oor dit wat my tevrede maak. Wat veronderstel is om my tevrede te maak. Want ons almal het interaksies nodig in ons lewe. Ons het interaksie nodig met God. Ons het interaksie nodig met mense rondom ons. So as jy wil 'n gelukkig, tevrede wêreld wil skep vir jouself,
gaan het meer oor verhoudings as dit wat jy besit. Het gaan meer om ervaring te hê met een persoon as om ervaring te hê met een leweloze opleving. Maar dit het die wereld omgedraai. Ons dink ons het een beter ervaring met een opleving as wat ons het met iemand doen. Dus, kan jy maar kyk wat na sociale media. Sociale media het platforms geskep waar ek een persoon vorm myself wat ek nie werkelijk is. Maar kyk maar na foto's. As jy foto's op een platform sê, het jy die funksie om my foto te kan verander soos wat jy op dit wil hee. En dan kyk jy, en dan kyk jy, yo, Piet, ek en jy is die selle oud om jy like beter as ek. Dan dink jy, yo, wat, ek dink jy vol, oei, wat is dit voor dit gebruik, jy het op shoulders, of wat, of poop in shoulders, of wat ook al. En dan maak ons onself eindelijk net meer ongelukkig, en so maak ons ook met ons geloof. Ons dink dat ons net een bykie meer van geloof wat ons kan bijvoeg in onszelf en God sal maak dat ek eindelijk aan vir myself kan sorg. Wat ons kan tel nie eindelijk vir God. Wat ons sit om in die selle kategorie van fiktiviteit. Dis wanneer ons dan dink oor geloof, dink ons dat, dat geloof is hierdie ding wat ek myself aankoeik en produceer, so dat God vir my iets kan doen. Ek moet net vir ingeval God nie daar is hy vir myself kan sorg. Hoor jy wat ek sê? Dis ons nie. Jylle, ek het nie nodig om vir my te help, maar ek sal so lang net hier goed in plek kry, net vir ingeval, so dat ek tevrede kan wees. Jylle, ons bid vir een wonderwerk, dat jy sal ingryp, maar ons plaas net al ons vertroue in die stelsel wat in die wereld ingestel is, so dat dit net, as dit nie werk nie, as dit nie werk nie, dan sal ons nie gebruik. Of, jylle, dit is meer algemene ding in vandag. Ek hoor nie in my leven, maar die ander goed paard met die harde, so het sal nie in haar luister. So skep ons een wereld waar een valse tevredenheid is, een valse vergenoegdheid. Is jy happy? Ja, my kar loop nog. Is jy happy? Ja, ek het een dak oor my kop. Is jy happy? Ja, nee, ek het kos. Is jy happy? Ja, my vrou was my kleren vir my. Is die fiktiewe wereld wat ons sê. Dan kom Paulus en hy sê, ek het geleer. Het jy het opgeleer. Dit is nie iets wat hy net gekry het nie. Dit is nie net iets wat omgeval het, dit is nie een gave wat hy ontvang het van God af nie. Jylle, gooi vir my met vergenoegdheid. Hy het gesê, ek het geleer om tevrede te wees. Hoekom? Het jy geweet waar vandaan het hy die brief geskryf? By die tong. En hy sê, vir terwijl hy in die tong sit, sê hy, jylle, ek is tevrede met wat ek het. Sal jy? Dat die tonke was nie soos ons tonke met mooi blinkvloere en jy weet, in buitengangtyd en jy weet, bibliotheek, jy sê, jy moet nie wil boekleers. Die tonke was een gat. Tonke gat, sonder elektrisiteit
sonder toilet geriewe, dat ek net so sê, so, dit baie lekker geruik op binne. En hy sê, ja, ek is happy. Ek het ver genoeg, ek het ver genoeg. Ek is tevrede. Wat ek het geleer, hoekom het hy geleer? Wat was die geheim dat hy geleer het om tevrede te wees met wat en waar hy is? Hy het dit geleer, wat hy geweet God het een plan met sy leven. So Heere, al is die plan dat ek in die tronk moet sit, en het is nie so lekker dan, is ek tevrede, want God is in beheer. My geloof is nie van so aard dat ek myself wil help nie. My geloof is so van so aard dat ek afhankelijk is van God, want hy het een plan vir my leven. En hy weet want hy het my vervat voor toe. So jou vandag, jy vandag hier is, en jy die lewe waar jy daar is, jy oor, mag jy self wat het is, is jy tevrede met dit wat God op jy oor met jou geef. Of is jy in gedierig en klaar mout by God? Heere, dankie vir die huis, maar ek sal gelijk het om daar te wil blij. Heere, dankie vir die kar, maar Heere, ek wil eindelijk in my sieders wens van. Heere, dankie dat ek brood het, maar eindelijk wil ek een kaviaal gehad het. Dis ons met God werk. Maar wat van as jy jou focus verander en sê, dankie Heere vir wat ek het, want jy het 'n plan van my leven, en dan, wanneer God daar vir jou gee, is dit soveel bonus in jou leven, want God seën jou, dan begin jy verstaan wat seën uit Godse hand is. En dit is wat ons moet leer, die ware seën van God in ons leven. Heere, dankie vir wat jy vir my gee, dankie dat ek hier is, dankie vir jy gezondheid, dankie vir jy leven, dankie, dankie, dankie. Heere, dankie, dat jy is in beheer van ons leven. Al verstaan ons nie altyd nie, Heere, laat ons soos Paulus wees en sê, ons is tevrede, want hier is ek, stuur my, om jy leven te leef, waarnaar toe jy ons geroep het. Heere, dankie vir die plek waar jy ons sit. Al maak het nie vir ons altyd sin nie, Heere, en al is ons altyd nie tevrede nie, leer ons, help ons te leer om ver genoeg te wees. Help ons, Heere, dat ons al voorby kyk hierdie fiktieve wereld goed, Heere, wat ons vasthou, dat ons werkelijk waar dit sien, waarvoor ons moet tevrede wees. En dan sê vir baie dankie.